Weet julle wanneer die game gaan change vir ons as kleurling mense? Vir ons as kleurling mense, weet julle wanneer die deurbraak gaan kom soos jy dit nog nooit van tevore gesien het nie? Is wanneer ons sy mindset change nou van ek kan nie vir haar support because sy support nie vir my nie. Daai is 'n stupid ding wat vir ons gebyt het nou, wat vir ons van kleins af al so stagnate as 'n kleurling community. As ek like sy vir haar nie, so ek gaan nie nou nog vir haar support nie. Daai is hoekom ons compete in die ander rasse, ons staan stil. Verstaan julle nie hoe powerful ons is as kleurling mense as ons net saam staan en ons sit ons differences aside nie en ons dink verder as ons nie vir die sake van ons nie, maar vir ons kinders en ons kinders wat nog moet kom om 'n betere community te hê? Ek is so gatvol om constantly te hoor dat ons as 'n kleurling mense, ja, ons ondersteun nie mekaar nie. Julle ondersteun julle families nie because nie die familie hou vir hulle kwaai en hy familie en hulle support nie vir ons en ons support. Moenie hy doen nie. Support met die mindset van ek al like seker die vrou wat nou weer klere verkoop hier onder in die pad nie. Gaan ek 'n item of 'n ding koop, al moet ek dit vir iemand anders gee because ek dink aan ons as 'n mens en hoe ek wil hê, hoe ek wil sien ons gaan ook vorentoe soos ander rasse. Maar nee, julle wil te sensitive wees. Julle wil te lelik wees. En daai hou vir ons agter. Let loose sodat ons kan skiet soos 'n jet vorentoe. Damn.